Jy kry taaf en dan kry jy taai en daar is niks so taai soos 'n boer nie. Moereboer is groter as ooit met 28 boere van reg oor die land. Hierdie boere word opgedeel in twee spanne van 14 en elke span kry 'n hoofafrigter. Gemengde vegkuns vat 'n leeftyd om te bemeester. Hierdie boere het 6 maande. Op die 20ste September gaan hierdie 28 boere in 14 boeregevegte krag meet. En daar sal net een moereboer kampioen wees. Hierdie is Moereboer. In hierdie episode van Moereboer ontmoet ons boere wêreldbekende afrigter, coach Morney Visser, die hoofafrigter van Team CIT en ons wêreldbekende vegter Driekus Du Plessis. En coach gaan vandag ons boere bietjie touwys maak en vir hulle dan ook punte gee. Ons boere is deur talle uitdagings en kompetisies, maar agter die skerms is ons boere ongelooflik besig om voor te berei vir hulle gevegte. Ons gesels nou met ons afrigters en loer ook in by ons vegters. Alright manne, julle het alweer julle programme gekry vanoggend. Julle self vir die laaste paar dae, julle tye raak beter. Ek dink vandag gaan ons 'n bietjie stoot. Vandag voel julle 'n bietjie rekord. Ek weet van julle kroek, stuur dit vir my regtig deur. Alright, sharp is julle. Dankie man. Bye bye. Ek moet sê van waar af ons begin het tot nou toe is daar 'n moerse verskil. Baie lang ure en harde werk wat ingesit is om hier te wees. Ek try my bes met wat ek het, fiksheid en so. Ek weet ons sukkel om by gyms uit te kom en by ouens uit te kom wat ons kan help omdat ons so ver op die plase bly. Lank terug in my lewe so hard geoefen soos nou. So ons is lekker committed. Ja, ek voel goed. Ek dink die fiksheid kom definitief aan. Jy weet, op die groep post hulle die video's hoe die ouens oefen en goed, en ons oefen baie baie lekker. Ek meen die ouens van Hekpoort, ons is 3 uit Hekpoort uit. Jy weet, ons kom elke dag by mekaar, ons motivate mekaar, ons druk mekaar. Dwayne doen verskriklik baie moeite met ons. Hy druk ons elke dag. Daar's heeltyd beplannings om een of ander sessie te doen. Dis moeilik om dit te oefen, maar dit help ons baie. In die algemeen, die ouens stoot, die ouens werk hard. Ouens is baie baie fikser as wat hulle was, baie beter shape as wat hulle was. So nee, koppe is reg. Ons gaan moeilikheid maak. Hallo boere van die rooi span. Ek hoop dit gaan goed daar by julle. Ek hoop julle manne oefen. Kan julle manne asseblief vir my 'n paar video's stuur van julle oefening? Ek wil net 'n bietjie vordering dophou en sien waar staan ons. Ek is opgewonde vir die geveg wat aankom. So ek hoop julle oefen hard. Praat later. So die rooi span, my span, het goeie vordering gemaak deur die seisoen van waar ons begin het. Ek het van die begin af vir myself gesê ek wil so goed as moontlik voorbereid wees waar ook al die fight gaan. In die begin was dit bietjie vreemd, soos weet jy lekker wat om te verwag nie en so. Ek het nou al so 'n bietjie met die oefenondervinding en fiksheid en goeters. Ek voel goed. Fiksheid baie opgetel. My spoed bietjie vinnig, so ek en die tegnieke, ek snap ek makliker en ek kry dit makliker in my kop. Ek oefen alles net om voorbereid te wees vir alles. So dit wat kom, moet kom, solank ek net reg is vir dit en my bes te gee. Oefen hard by die huis. Dis weer iets om voor op te staan in die oggende. So ek sorg dat ek 'n sessie in die oggend, eerste ding in die oggend en voor dit aanval met die werk en goed op die plaas, en dan in die aand kyk ek nog wat ons kan doen. So jy kan sien die manne werk by die huis en dit lyk die manne is op dreef en dit lyk baie goed en lekker. Jy beveg definitief die langste opponent wat ons al ooit op Moereboer gehad het en seker die grootste opponent ook. Wat is jou gevoel oor dit? Het gaan nie 'n maklike fight wees nie. Moeilik om 'n groot man op die grond te kry, maar as dit daar so is, is dit maar gestoeiery daar op die grond. Dit is daarom waar ek kan werk. Jou journey tot nou toe met Moereboer, die oefening, alles lekker. Vertel ons 'n bietjie van dit. Besig met die oefening, soos 4 uur opstaan, 4:30 ry, oefen 'n uur en terug, so jy dan kom jy laat vir werk, dan moet jy gou shower en dan moet jy weer inval. Nou met die oefening, ek voel weer goed, so dis 'n bietjie gewig afgeskit en voel fiks. Gesels my oor julle journey tot nou toe. Al die challenges wat julle deur is. Dis uitdagend. Tot dusver het ons al lekker begin oefen, definitief. Al gesien hoe groei ek in die fiksheid. Skillgewys en daai goeters, gaan ek maar staat maak op my natuurlike talent. Dan gaan dit maar vat. So ek gaan net sorg dat ek fiks is. Een van die grootste uitdagings vir my is om by elke liewe braai moereboer te praat. Dis waar almal moet chat. Die persoon wat my verseker al die meeste uitgek het omdat ek nie genoeg oefen nie, is my vrou. So Tussen al die goeters, het jy jou kans gesien om in te skryf vir Moereboer hierdie jaar? Ja, nee, ek is lus vir hierdie ding hoor. Ek is baie lus. Die tyd vir dit, Ja, kyk, ek oefen maar na die dag verby is. Kom seker so 6 uur, 6:30 by die huis en dan gaan oefen ek maar. Hoor jy 'n paar manne wat hierso ten minste hulle ding ken? Ja, maar dis maar meer bar fights as enigiets anders. Aan die begin toe enige gehoor het jy word gekies vir Moereboer seisoen 2. Wat het almal gevoel om jou? Ek dink die eerste opmerking wat almal vir my gesê het, is jy gaan goed gemoer word. O, ja. Nie gedink ek gaan dit maak nie. En later het hulle daarom gesê nee, hulle dink dan ek sal dit kan maak. Ek weet nie of hulle my net wou laat beter voel nie of het was hulle eerste indruk dalk wat hulle gedink het nie, maar dit sal lekker wees om dit te gaan bewys dat dit nie so gaan wees nie, ja. Ek hou van wat jy al bereik het. Ek dink almal moet weet jy het al goeie 30 kg afgeskit. Ek is baie dankbaar ek het ingeskryf vir hierdie en ek glo, ek dink daar is baie ouens wat uitgeval het met uitdinne en goed, maar ek dink as jy regtig vir jouself wil verander en jouself wys met die inskryf vir hierdie. 20 September wil ek die beste wees wat ek kan wees. Jou lewe op die plaas. In die voorstelling het jy vir ons gesê jy staan 4 uur die oggend op, dis jou maandag begin en dan jy sê jy tot 5:30 in die middag is jy besig. Voel jy daai tipe lewenstyl het jou voorberei vir iets soos Moereboer? Definitief. Ek dink my pa het gelag toe hy hoor ek het ingeskryf vir Moereboer, want ek dink enige ou wat van 4 uur tot 5:30 werk en nog lus is te oefen daarna, kan vir jou duidelik sê wat se tipe dissipline ek probeer afdwing op myself. Ek is so opgewonde om 'n nuwe sport aan te pak en die tegnieke te leer en dit te skou die aand as die aand kom. 3 maande om te gaan. Voel jy reg vir jou opponent? Voel jy sal nader vir jy was 6 maande terug? Definitief. Ja, ek dink in die begin het mens probeer alles inneem op een slag. Nou begin jy half stap vir stap die goeders doen en meer fokus om dit reg te doen as om alles een slag te doen. So definitief al verbeter en ja, ek voel die fiksheid maak 'n groot verskil. Dit is nou tyd vir ons boere om vir coach Morné Visser te ontmoet. Coach Morné gaan hulle deur 'n paar vaardigheidssessies sit en hy gaan ook vir hulle 'n paar waardevolle lesse leer. Eerste is ons blou span. Ek is baie bly ons het hierdie sessie met hom nou ons 'n klein bietjie voorberei het al. Hierdie man het nie idee wat wag vir hulle nie. Ek is baie baie opgewonde om hier te wees. Dit is baie druk. Min tyd om te oefen, maar ons vat hom. Bietjie oefen saam met Vernay, so 'n bietjie check wat dit hy vir ons om te leer. Hy moet net nie sê ek is vet nie. Hallo ouens. Van het. So. Help my Jan. Kyk, net check, we gaan met die ligste ou begin. Dan check ek wat julle op 'n sak kan doen. Ek gaan jou punt gee vir wie julle is en wat julle is. Vir wat ek in 30 sekondes sien. Okay, stop. Hierdie ou het kol asem gehaal. Fokus om uit te blaas, baie meer as in te trek. Janie, kan 'n 6 kry. Okay, stop. Sorry, baie meer werk. 4. Okay, wie is die derde ou? Okay, stop. Wat boer jy? Makadamias. Bly daarby. 4. Volgende ou. Okay, stop. Okay, ons kan hom 'n 7 gee. Next. Okay, 7. Vir wie fight hy? Dis Dani Giggel Visser. So is hy so lank. Nee, mylen. Hy slaan 'n bietjie laag. Maar ons kan jou 5 gee. Next. Okay, ek sien jy plak seeltjies daar. So jy kry 4. Okay, let's go. Kan nommer 5 gee kabous. Next. Okay, sharp. Jy kan 'n 8 kry. Ja, so sias, well done. Jy het gestep terwyl jy slaan. Jy het asem gehaal en jy slaan diep en reguit. Okay, next. Kom maak sy bevind. Okay, sharp. 6. Waar boer jy? Barberton. Daar's obviously geen buitemuurse aktiwiteite daar waar jy gaan dans nie. Jy dans vir jou vrou, want ek sien jy maak maar daai boutjies elke keer so. Voor jy gaan. Okay, next. Okay, time. 8. Slaan mooi reguit. Jy switch, jy step, jy haal asem. So ek dink jy het somewhere meer experience as enige een van die ouens. Volgende ou, gee my 'n 9 asseblief. Okay, in time. Jy lyk nie k***ie, maar jy lyk ook super k***. Maar jy's nie stadig nie. 7. Next. Hy steroids, né? Okay, 6. Jy voel nou ongemaklik en swaar, né? So dit kom weer. Okay. Wys ons die beweegidee. Gee hom tot 40 sekondes. Wat nou? Is dit nie tyd nie? Die deeg kan daarin beweeg. Okay, so gee hom 'n 7 vir die deeg. Hoe lank is die ander ou? 2,15 meter. Het is lekker om groot bome af te kap, moenie worry nie. As jy hard het en jy is fiks as die ander ou, bliksem jy vir hom. Almal van julle kort simpel klein adjustments. Luister mooi. Less is more. Julle gaan nie julle stance fix gou. Staan, step, asemhaal, net dit. En dan gaan ons body patch doen. Staan op die lyn met die voet wat jy gaan voorsit, hande op. Dan gaan ek julle elkeen kom adjust. Sit daai voet daar. Drop jou jaw. So, jy staan so. Baie kak. Staan hier so. Okay, sit daai voet. Check jou heupe bietjie meer square. Gaan op daai voet, draai daai voet na my toe. Yes. Nou daai kan enige ou drop. Net gaan op jou toon. Yes. That's it. Nee. So jy slaan 100% met jou arms. Al die krag kom uit daai heup uit. Slaan uit die heup uit. Voel hom met die heup uit. Yes. By toon, draai die toon bietjie na my toe. Yes. Voel of jy gemaklik is. So, slaan. So jy overrotate. So slaan hier. Yes. Dis baie beter. Ja, is krag. So jy gaan jou nog squareder kry. Okay, daai voet bietjie uit staan. Hou daai voet nou stil. Ja. Ja, daar's hy. Klaar die bed nie, squat so bietjie. That's it. Slaan sagter en vinniger, want jy slaan reeds hard. Daar's die kraggie. Slaan deur. Yes, toon, die kant toe. Daai voet daar. Daar. Slaan net reguit. Daar's hy. Daar's kolkrag. Slaan so hard as jy daai hoeke slaan, slaan my straight right weer. Yes. Daar's hy, daar's hy. That's it. Boude. By toon, bietjie wyer. Yes, jy slaan baie so. Ek wil jy met jou hand draai. Okay. En dit gaan gebeur as jy op jou toon is. Yes, daar's hy. Jy is plat op daai voet. Maak so, voel dit, that's it, yes. Yes, slaan net vir my gesig. Yes, daar's hy. Yes, jou grootste ding gaan wees, jy gaan moet asemhaal. Druk, stoot. Voel jy? Okay, sit jou hand daar, stoot. Voel jy? Krag, kom hier uit. Okay, bring daai voet weer heeltemal te wyd. Gaan square hier. Yes, much better. Okay, kry 'n maatjie jou size. Gaan julle body pads doen. Gaan net 1-2's. Okay, let's go. Doen wat ek julle gesê het nou. Daai toon, op daai toon. Voet. Ouens, guys, ouens, luister. Ek het julle nou net geleer. Nou staan jy flat voet op die tone. En wat die ek julle net gewys om hou regtig te slaan. Nou hoor ek poe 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 poe. Moer die ou wat voor jou staan in sy hande. Kyk as jy hom wil plant, slaat jy daar, slaan daar. Wat die doen jy? Hoekom slaat jy slaan van die verkeerde hand af? Ja, dis nie karate nie. Nie bad nie. Ouens, My tyd's verby. Weet julle, die hele land het na die vorige ene gekyk. Meer as daai gaan na die show kyk, want dit het vlam gevat. As hy sy fiksheid optel, is iemand in die kak. Hy is nie kak nie. Hy is nie kak nie. Dis die twee wat ek sal punte gee. Job. Jan, sterkte. Sterkte, blou. Baie lekker gewees. Bietjie geleer by hom. Hy laat jou vinnig baie klein voel en laat hy jou dink sommer jy weet eintlik niks nie. Hy is goed. Ek like hom. Nee, ons het nou lekker saam om 'n sessie gehad, het ons bietjie gewys waar ons foutjies lê, maar verder sien Moerse uit om te verbeter op dit wat hy uitgewys het, so sien uit. Die blou span het nou 'n paar goed om aan te werk en dit is nou tyd vir ons rooi span om vir coach Morney te ontmoet. Baie opgewonde, dis mos nou 'n legende in die sport, so ja, ek dink is 'n groot oomblik vir ons almal en ons is baie lus vir dit en ek dink dat ons gaan baie leer. Kyk, ek het min tyd met julle. Ek's Morney. Ek het vir die vorige span ouens gesê, julle is hier by choice. Is julle bereid om julle naam gat te maak? Dan moet julle nie oefen nie. Jy moet hard hê, jy moet f***ing fiks wees. Dan kan julle ander ouens bliksem. Ek gaan nou op die sak met julle elkeen 30 sekondes spandeer, julle elkeen 'n score gee en nie 'n score gee vir wat ek dink julle kan wees as fighters nie. 'n Score van wat ek dink julle sal wees teen mekaar, vir wat julle is, wie julle is. So ons begin by JP, let's go. Time. Guys, kan hom 'n 7 gee. Next. Time. 6. Okay, next. Okay, time 4. Okay. 6. Nie kakkie. Okay, time. 8. Okay, next. My bra, het jy nou net opgestaan? Nee. Het jy agter in die canopy geslaap? Hoekom? Met my hare. Ja. Wat boer jy? Wingerd. Ja. So jy syp. Drink 'n bietjie wyn, ja. Okay. Waar boer jy? Worcester. Okay. Julle manne is maar bietjie anders as ons, né? Okay, wys ons of jy kan gooi, Worcester. Okay, 5. Okay, 4. Okay, time, 7. Moet sê, so ver wat ek sien, is die span op 'n beter level as die vorige span. Okay, let's go. Wie is volgende? Okay, time, 6. Volgende. Okay, 6. Next. Okay, time. 6. Okay, 6. Nie k***e. Al awesome. Okay, time, 6. 'n Reguit shot. Beat by a million miles 'n hoek. Less is more. Wie is hy? Wie is Nee, Mark. Gly van 'n mat af, is die wat laat is. Ek dink elke een van jou spanmaatjies moet jou net 'n low kick skiet. Begin sommer hierso, skiet hom een. Okay, next, skiet hom een. Staan mooi, eet hom as 'n man. Okay, gaan hom maar een gee. Moenie laat wees nie. Dis styl. Kom, slaat 'n sak. Okay, time. 6. So hier's goeie matchups. Dis waaroor dit gaan. Well done. En onthou, ek kom hier niks kennis nie. 30 seconds met elkeen spandeer. En my observasie is mal matchups. Ek gaan julle gou op 'n lyn sit. Julle gaan soontoe kyk. Dan gaan julle in fight stance staan, dan gaan ek net 'n bietjie adjustments maak. Baie klein. Sit daai voet net daar. Slaan. Yes. Bliksem daai muur. Ja, op daai toon. Yes. Voel staan so, staan so. Bly op daai toon. Yes. Daar's sy. Baie meer krag. Heeltemal te narrow vir hoe groot jy is. Gee my daai toon so bietjie. Yes, net so. Yes, daar's sy. Yes. Okay, daai jou stance is heeltemal verkeerd. Ek sien jou voet bietjie meer daar. Klaar krag. Asem, waar is jy asem? Yes. That's it. Go. Okay, hou daai voet net daar. Gee my daai voet. Okay, maak so. Hier, daar sê jy moet daai ou voel daar, maar moenie jou voet oplig nie. That's it. So gaan jy baie squareder moet kry. Sit daai voet van jou daar. Gaan op jou toon, slaan. So slaan van daar af. Yes. Daar's sy. Okay, op jou toon. Soek jou hak bietjie meer reguit. So staan so. Brilliant. Heeltemal te narrow. Sit daai voet daar. Awesome. That's it. Plat bietjie. Kan daai voet daar kry. Yes. That's it. Okay, maar moenie daai voet dit meer doen nie. Vat al die krag weg. Bly op daai toon. Voel daai voet. Ek voel jy step mooi. Yes. Daai voet daar. That's it. Hebo. En met daai voet sit hom daar bietjie voor. That's it. Yes. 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 That's it. Okay, ouens, luister. Ek het julle agterhand reg gekry. Die vorige span kan bietjie beter as julle almal step. Julle almal slaan harder as die vorige span. Gaan nou gou vinnig buddy pads doen. So kry gou vir jou buddy wat min of meer jou size is. Nice. Hou julle base nou, hou julle base. Agtervoet, agtervoet, kry voet reg. Square base, soek jou hier. That's it, yes. Jy lyk nie kak nie, so dit moet rol. Bah, bah. Ah, daai hand, daai voet. Straight right, jab. 1, 2. Daar's hy, much better. Ouens, as jy reach het, gebruik jou reach. Kyk, jy wag, staan stil. Kry voet reg. Ek wil 'n proper jab sien in 'n step. Yes. 1, 2. Yes, hy voet reguit. Beter. Jay, sharp, baie sharp. Agtervoet. Meer nog meer. Jy het geluister en gesê, jy vat daar en dan vat jy hom hiernatoe. So is net dit. Pa, pa. Yes, that's it. Kyk jy my straight right. Yes. Nou sit hulle by mekaar. 1, 2. Yes. Okay, wat 'n bietjie vorentoe sê jou voet daar. Yes. Okay, ouens, bly by die simpel goed. Asemhaal, bly op die tone. Moenie daai twee houe agter mekaar indruk nie. Slaan hulle een vir een, less is more. En dan is daar rule number 1 wat ek vir my team sê altyd, control die cage, jy control die fight. Beteken jy moet f***ing vorentoe gaan. So as jy nou daai simpel goedjies hou, is ek in rooi se corner, ouens. Sterkte, ouens. Dankie. Ek het baie foute gehad in die begin, wat klein foutjies en man, hy klein dingetjies verander en van daar af voel ek slaan harder, ek voel meer gemaklik, ek is beter. In die volgende episode van Moereboer neem ons boere deel in 'n perskonferensie en dan gaan hulle vir die laaste keer hulle opponente in die oë kyk. Ons gaan dan ook na ons boere se familielede toe en hulle deel met ons hulle gedagtes net voor die gevegte.